Goeiedag allemaal, dit is Stew en ons het tot dusver gesels oor hoe die Heilige Gees ons lei en hoe kan ons toelaat dat die Heilige Gees ons lei deur hierdie storms van die lewe. Vandag kom ons gesels bietjie oor die Gees van God en die mens. Ons sien telkens vooral in die Ou Testament hoe die Gees van God manne en vroue aangevuur het om iets spesifieks te doen. Sonder die Heilige Gees teenwoordigheid op daai spesifieke oomblik kon hulle dit nie gedoen het nie. Deuteronomium 34 vers 9. En Josua, die seun van Noen, was vol van die gees van wysheid, van Moses het hom die hande opgelê. Rigters 6 vers 34. En die gees van die Here het Gideon vervul, en hy het op die ramshoring geblaas, en die Abisariete is agter hom aan opgeroep. Dis die gees van God wat hom in staat gestel het om die oorwinning te hê met slegs 300 man saam met hom. Rigters 13 vers 25 het lewe van Samson. En die gees van die Here het Samson begin drywe in die laar van Dan tussen Soria en Estahol. Rigters 14 vers 6. Maar die gees van die Here het oor Samson vaardig geword en hy het die jong leeu verskeur soos 'n mens 'n bokkie verskeur sonder dat daar iets in sy hand was. En dan 1 Samuel 11 vers 6, en die gees van God het oor Saul vaardig geword, terwyl hy die woorde hoor, en hy het baie kwaad geword. En jy weet, toe die profeet Nathan David aangespreek het oor sy sonde met Batsheba, was David se grootste vrees, dat die Here sy gees van hom sou wegneem, want hy het geweet wat beteken die gees van die Here in sy lewe. Hy kon nie die gees van God se krag Goliat oorwin het nie. En hy roep uit en hy sê vir die Here in Psalm 51 vers 11 tot 13: Verberg u aangesig vir my sondes en delg uit al my ongeregtighede. Skep in my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van u aangesig nie en neem u Heilige Gees nie van my weg nie. David was deurgaans deeglik bewus van die krag van God se gees in sy lewe. Hoor in sy gebed in Psalm 143 vers 9 tot 10. Red my van my vyande, Here. By u skuil ek. Leer my om u welbehaag te doen, want u is my God. Laat u goeie gees my lei. Kom ons kyk 'n bietjie na die krag van God se gees in Jesus se lewe hier op aarde. Matteus 3 vers 16. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim en met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die gees van God soos 'n duif neerdaal en op hom kom. En Lukas 2 vers 40, baie belangrik. En die kindjie, dit is nou Jesus, het gegroei en sterk geword in die gees en hy was vol van wysheid en die genade van God was op hom. Jy weet, dit is dwaas vir enige een van ons om die gees van God in ons lewens te minag. Lukas 24 vers 49 sê die woord van Here: En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Hier is 'n belofte wat die Here eintlik gemaak het reg van die skepping van die aarde, dat hy deel wil wees van ons lewe, dat hy in ons wil wees, dat hy saam met ons wees. En Jesus sê, kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Nou hierdie twee woordjies, toegerus met krag, kom net van die gees van God in ons. Hy sê, toegerus is die Griekse woord enduho, wat beteken om 'n spesifieke kledingstuk aan te trek. Kan jy sien? Dis iets wat jou beskerm soos 'n kledingstuk, belangrik soos 'n kledingstuk. En dan die woordjie krag is in Grieks dynamis, wat dui op inherente krag, wat doelbewus opgewek moet word. Krag binne in iets. En dan lees ons daar in 2 Timoteus 1 vers 6 die belangrikheid van die Heilige Gees in ons lewens. Hy sê, om hierdie rede herinner ek jou daaraan om die genadegawe van God aan te wakker wat in jou is deur die oplegging van my hande. Nou hierdie uitdrukking aan te wakker is in Grieks die woord anazoporeo, wat dui op iemand wat kole aanblaas om 'n kragtige, voordelige vuur te laat brand. Kan jy sien? Ons moet dit aanblaas in ons, want God se gees binne in ons is soos 'n vuur wat brand. Besef jy hoe belangrik die gees van God in jou lewe kan wees?
Romeine 8 vers 14, want allemaal wat hier die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Here, dankie, dankie vir die Heilige Gees, wat ons kan aanwakker, aanblaas in ons levens, in elke omstandigheid, in hier die storms, waardoor ons moet beweeg in die leven. Dankie daarvoor, Here, in Jesus' naam, amen.